Hallo daar, welcome back to the Learn Afrikaans series, the perfect beginner's course to learn Afrikaans. Last time we did strate en padtekens, streets and road signs. Should you want private one-on-one lessons, worksheets and more, please visit our Patreon or follow the link below. Do subscribe if you enjoy our series. Les 35, Stadsgeboue, city buildings. We continue with our vocabulary series. Let's show some words and then some sentences using those words. Stad, stad. Winkel, winkel. Supermarkt, supermarkt. Bank, bank. Poskantoor, poskantoor. Apteek, apteek. Bibliotheek, bibliotheek. Skool, skool. Universiteit, universiteit. Restaurant, restaurant. Koffiewinkel, koffiewinkel. Blommewinkel, blommewinkel. Slaghuis, slaghuis. Hospitaal, hospitaal. Hotel, hotel. Bioskoop, bioskoop. Theater, theater. Stadion, stadion. Bushalte, bushalte. Park, park. Kroeg, kroeg. Boekwinkel, boekwinkel. Gymnasium, gymnasium. Lughawe, lughawe. Now let's use them in some sentences. Ek gaan gou winkel toe om 'n brood te koop. Ek gaan gou winkel toe om 'n brood te koop. Ek gaan bank toe om geld te trek. Ek gaan bank toe om geld te trek. Sy gaan poskantoor toe om 'n pakkie te haal. Sy gaan poskantoor toe om 'n pakkie te haal. By die apteek kan 'n mens medisyne kry. By die apteek kan 'n mens medisyne kry. Kom ons gaan na my gunsteling restaurant. Kom ons gaan na my gunsteling restaurant. Die koffiewinkel het die lekkerste koek. Die koffiewinkel het die lekkerste koek. My skool is naby die park. My skool is naby die park. Waar is die naaste kroeg? Waar is die naaste kroeg? Kan jy my asseblief na die lughawe neem? Kan jy my asseblief na die lughawe neem? Next week, skryftekens. Diacritics in Afrikaans. Should you want private one-on-one lessons, worksheets or more, please visit our Patreon or follow the link below. Do watch this video again to study effectively. Baie dankie. Sharing, liking and subscribing will help our channel a lot. Comment any questions below. Bye.